Valentine's Day, die 14de Februarie, het kom van duisende jare af. Toe was daar 'n ou Saint Valentine, né? Hy het teen aan die emperor se woord gegaan. Die emperor het geglo, hy het belief 'n man wat getroud is, 'n man wat verlief is weak as hy moet hof toe gaan en gaan baklei vir die emperor. Toe hy ou decide, niemand kan meer trou nie, niemand kan verlief val nie. Van julle maak die mansmense weak. Toe Saint Valentine decide, hy gaan agter die bak die mense trou. So hy was iemand wat amper soos 'n pastor gewees het en couples getrou het secretly sonder dat die emperor weet. Toe het hulle uitgevind, toe vang hulle hom, toe sluit hulle hom op. Terwyl Saint Valentine in die tronk is, het daar 'n dame vir hom kom visit. Elke dag visit die dame vir hom. Maar die dame is die dogter van die emperor, van die owner, van die master van die land. Hulle het toe weer uitgevind, sy visit vir Saint Valentine in die tronk. Toe hulle vir hom, hulle haal sy kop af, hulle execute hom, hulle maak hom dood. Van vir hoekom? Sy het die dogter wat blind is, sy het gaan bid vir haar, laat sy weer sien. En so het hulle 'n vriendskap gebou, hulle het 'n bond gebou tussen mekaar en die emperor het hy gelyk sien, toe maak hulle hom dood. En nou kom dit waar hulle sê, hy het 'n brief geskryf vir haar en onder in die brief het hy gesê, "Yo Valentine, en dis hoekom sy vandag jou motsie sê onder in 'n brief, yo Valentine, die Saint Valentine se sacrifices wat hy gedoen het op die dag, so as jy weer verlief val, vind uit waarvandaan af die dag kom en glo my, jou motsie gaan heel as jy was so 'n storie vertel." Nie fucking slaap op buite nie, man.